In die tornsportnuus gaan ons na die tennisbaan. Dit was die eindstryd van die ATP, dis die Shanghai Meesters duisendstoernooi wat gespeel is en dit is twee neefs wat in die eindstryd gespeel het. Dit was Valentin Vacherot en ook was dit Arthur Rinderknech. Dit is Vacherot is van Monaco en Rinderknech is van Frankryk. Maar hulle is neefs, hulle is albei ongekeer gewees in die toernooi. Hulle speel in die eindstryd en dit is Vacherot wat op die ou end die eindstryd wen in 3 stelle. Voor die toernooi begin het, was dit Vacherot wat 204de op die wêreldranglys was en sy neef Rinderknech was 54ste. En in die eindstryd was die eerste keer ook sedert 1991 dat twee familielede in 'n eindstryd van 'n ATP Tour gespeel het. 1991 in die Chicago Open was dit John McEnroe wat teen sy broer Patrick McEnroe gespeel het. Nou Vacherot was nie eers op die oorspronklike speellys gewees, hy was nie in die toernooi voor dit sou begin het nie. Twee spelers het onttrek en so hy was ongekeer natuurlik en hy speel meeste van sy tennis speel hy op die uitdag toer, die Challenge Tour van die ATP. Hy het onder andere vir Holger Rune gewen in die toernooi en ook 'n groot wen wat hy gehad het teen Novak Djokovic. So dit is 'n groot prestasie vir hom. Geldgewys ook 'n groot prestasie want hy wen 925.000 Amerikaanse dollar. Voor dit was sy totale wen van al sy tennis in sy lewe maar 440.000. Maar die beste nuus ooit, hy is nou op van 204de in die wêreld en hy is nou 38ste in die wêreld. So dit is 'n groot prestasie vir Valentin Vacherot. Dit is dan sportnuus, tennisnuus vir In die Tonnel.